Hartlike goeiemôre, liewe vriende in ons Here Jesus Christus. Welkom by ons oggendoordenkings van Uit die Woord Digitaal. In hierdie mooi dag is dit my voorreg om saam met jou stil te word rondom die Here se woord en mag sy Heilige Gees hierdie boodskap in ons harte bevestig. Ek is Dominee Adrian Swart. Ons lees vanmôre Johannes 1 vers 6 tot 8. Daar was 'n man wat deur God gestuur is. Sy naam was Johannes. Hy het gekom om te getuig. En hy moes getuig van die lig, sodat almal deur hom tot geloof kon kom. Hy was self nie die lig nie, maar hy moes van die lig getuig. Johannes is deur God geroep om die boodskap van redding en verlossing aan mense te verkondig. Hy moes kom getuig van die lig, naamlik Jesus Christus wat na 'n donker wêreld gekom het. Jesus Christus is die een waaroor dit gaan. Dit gaan nie oor Johannes nie. Dit gaan nie oor sy woord of oor die grootheid van sy dade nie. Hy self was nie die lig nie, maar hy moes van die lig getuig. En hierdie lig is Jesus. Die ware lig het ek en jy in hierdie wêreld nodig. Ons almal lewe in 'n donker wêreld. En die wêreld en al sy mense is in donkerte en in sonde vasgevang. Daar is niks wat ek en jy kan doen vanuit onsself om die ware lig te bekom nie. God het ons grootste nood raak gesien en daarom stuur hy die lig vir die wêreld. En hy stuur Jesus Christus, die Seun van God, die Koning van die konings, die Here van die Here. Jesus was die lig en hy het lig in 'n donker wêreld kom bring. Johannes moes hiervan getuig. Dit is elke ware kind van die Here se opdrag. As ek en jy in Jesus glo, dan moet ons oor hom getuig. Sy lig moet vanuit ons lewens uitstraal, want hy woon in ons harte en in ons lewens. As mense na jou lewe kyk, na jou woorde luister, na jou dade kyk, dan moet hulle Jesus se lig in jou lewe kan raak sien. Ons moet van die lig getuig waar ons ook al kom en met wie ons ook al praat. Ek en jy wat in hierdie donker wêreld lewe, moenie vasgevang raak in 'n toestand van hooploosheid of moedeloosheid saam met die res van die wêreld nie. Maar die hoop van Christus en die lig van Christus moet helder brand in ons lewens. Ons moet elke dag van die lig getuig, net soos wat Johannes gedoen het. Kom ons gaan hierdie nuwe dag in en ons deel die goeie nuus van die verlossing in Jesus Christus met alle mense. Kom ons bid ook vir mekaar, vir die kerk van Christus en vir die uitdra van die evangelie in hierdie wêreld. En mag God deur sy Heilige Gees die lig van Jesus laat skyn in alle mense se harte. Kom ons bid saam. Here, baie dankie dat ons in hierdie pragtige nuwe dag in U naam kan begin. Ons prys U dat U ons koning, ons verlosser en ons Here is. En vir die grootheid en liefde. Maar in die besonder, Here, dank ons U vir die lig wat Jesus Christus gebring het. Laat hierdie lig uit ons lewens uitstraal tot 'n getuienis vir die hele wêreld. Bevestig vandag U woord in ons lewens, Here. Voorsien vir ons in alles om van te lewe. En laat ons lewens U verheerlik elke dag. In Jesus naam bid ons dit. Amen. Dankie vriende, 'n mooi dag.